bully. Daai mense lyk nie eers asof hulle bully is, bullies is, maar hulle bully baie mense. Daar is ook verskillende maniere van bully. Daai mense weet nie eers hulle bully 'n kind, maar die kind voel asof hulle rarig. A bully in my definition is iemand wat jou geestelik en emosioneel kan afnou, net afbring tot een vlak wat jy glad nie wil wees. My persoonlijke opinie is a bully, die definitie vir die bully vir my is iemand wat jou visies en selfs oor sociale media ook kan afnou, dier om goed te sê wat jou seer maak. Jy net visies in die badkamer, wat ons allemaal denk om in die badkamer te kry nie, maar jy kan dier woorde wat die persoon ook seer maak. A bully is iemand wat denk dat hulle beter kan wees as die ander persoon en so maak hulle daai persoon seer om so dat daai persoon denk dat hulle niks kan doen. A bully is iemand wat denk hulle is beter as ander en te veel denk van hulle self. A bully is iemand wie iemand mishandel of misgebruik en hulle seer maak vir hulle kos of vir hulle goeders wat hulle nie het, wat die boelies dalk nie het nie, wat hulle soek. En ek self is al geboelie deur sekere kinders, nou nie dalk nie in Wilgers, maar aan die skole was ek al geboelie. En ja, Philip wil jy uit te sê? Ach ja, ek is erg nie. Maar ek was nog myself nog nie geboelie. Ek dink dat boelie is, ja, jy knou iemand af en hulle te verklein. Ek denk dat bully is iets wat nie enige kind wil experience nie en dit kan mense bang stel. Ek denk bully gaan meer oor wanneer jy iemand hanteer soos wat jy nooit jouself sal hanteer. Wanneer jy elke dag emosioneel beïnvloed word deur hulle woorde. As jy voel jy is niks waard nie en nie, en soos hulle probeer jou afkring keer hulle wat hulle pijn is. Vir my is bully as jy iemand emotioneel afkrok. Ek dink bully is as jy iemand te nakom of benadeel op 'n fysiese of emotionele vlak. Ek dink bully is as jy iemand seer maak om jouself beter te laat voel. Ek dink bully is as jy iemand emotioneel seer maak teen wat hulle verdien. Ek dink bully is wanneer jy iemand probeer seermaak om jouself beter te laat voel. Ek dink bully is as jy iemand sleg sê en hulle weghou van wat hulle wil doen. En ek dink bully is wanneer iemand beledig en heeltyd konstant sleg sê.